Laanvelder sit hier met die legendariese Dr. Matthew Spaza. Baie welkom, dokter. Baie dankie vir die geleentheid om saam met jou te praat. Dokter, jy het nou so 2 weke terug, het jy 'n nuwe bundel bekend gestel. Vertel ons bietjie meer daarvan. Die nuwe digbundel is in Engels. Dit is my eerste Engels digbundel. Okay. Ek het al 2 digbundels in Afrikaans uitgereik. Maar dit gaan oor die geskiedenis van ons land. Okay. Maar dit eindig op met die boodskap van verzoening. Die laatste gedig sê, Suid-Afrika behoort aan almal wat hier so woon, wit of swart. Dit is 'n gedig oor verzoening, okay. En nasiebol. En die meeste van die gedigte is oor die uitdagings wat ons in die oë kyk as leiers in Suid-Afrika. Wat beteken vryheid vir ons? Dit is 'n plig op leiers om ons goed te lei. En om seker te maak almal voel veilig in Suid-Afrika, ons bou die ekonomie, ons skep die werk vir die mense. Nee, goed, dit klink wonderlik. En dan, dokter, sê vir my, wat beteken in die bos vir die gemeenskap? In die bos het baie klein begin, ne? En baie mense het ons onderskat. Maar vandag ons praat van in die bos as een van die grootste Afrikaans feest. Eindelijk die grootste feest in Suid-Afrika. Ik denk dat dit is die grootste een wat mense saambreng, families saambreng. Dit plaasvind op een regte tyd, wanneer dit nie so koud is, dit is nie so warm is in die laaiveld. En ons het so veel geriewe hierso, baie hotelle en ons is langs Mozambique, Swaziland, is langs die Big Five, die Great Wildtuin. En ons is die rechte spot van Andy Bos. Hierdie Andy Bos hierdie jaar maak groot geskiedenis. Dit is baie uniek. Voor mij dit is het grootste wat ons al ooit gehad het. En mense jeugd is baie blij, hulle keer saam, hulle eet alles wat hulle wil eet. Verskillende type kos en al die drankjes wat hulle opgewonde maak. Het is wel mooi. Mensen het entertainment nodig. Maar vooral voor mij wat belangrijk is, is de vordering van Afrikaans als een van onze 11 talen in Zuid-Afrika. Cancel is cultuur moet om zelf uitdruk in drama, in poëzie, en allerhande stories, maar in die bos bereik die doelen in verschillende manieren. Ons moet in die bos groter maken elke dag, elke jaar. En ik zeg viva in die bos. Lekker, baie dankie dokter dat jy saam met ons kom kuier het vanaand. Lekker kuier.